Hallo Tommy, hoe gaan dit daar? Hi Sarel. Man, hoe gaan dit met jou? Dit gaan regtig goed, dankie. En hoe gaan dit met jou? Ek is bly dit gaan goed met jou. Tommy, is iets fout? Jy antwoord nie my vraag nie. Ek is regtig moedeloos. Ek wil nie so kla nie. Ons praat so min en ons kan nie meer kuier nie. So ek wil nie kla nie. Jy mag maar. Ek luister graag. Ons het genoeg tyd onthou. Ek is so moedeloos. Ek het my vliegtyg se vlerk geplak en die gom wil nie droog word nie. Ek wil buite speel, maar dit reën. Ek wil by jou kom kuier, maar ek mag nie. Ek wil my storie kyk, maar hy wys eers vanaand. Ek Sjoe, Tommy, wag. Een ding op 'n slag. Man, ons vat net so lank. En mens wag jou lewe om vir alles. Gisteraand het dit vir myself gevoel asof my stokbrood nooit gaan gaar word nie. Klink vir my, jy is baie ongeduldig. Jy weet, Tommy, geduld is 'n vrug van die gees. Waar val jy nou uit, Sarel? Ek en Bella het laasweek so lekker gesels oor vrugtedrank. Ek oefen nou elke dag om een van die vrugte wat in Galasiërs 5 staan, te dra. En ek sukkel maar ook met geduld. Jy weet mos, die vrugte van die gees. Ja, ek ken daai vrugte. Ja, ons het dit mos behandel by die kerk. Daar is mos 9, nê? Ja, jy is reg. Nou geduld vra van ons om soms bietjie te sukkel of te wag vir iets, né? Soms weet ons nie eers hoe lank ons gaan moet wag nie. Dit is die moeilike deel. Dis vrek moeilik om te wag vir iets as jy dit nou wil hê. My pa moes 10 weke wag vir 'n onderdeel vir ons kar. Daai 10 weke het just 10 jaar gevoel. Jy praat nou so. Ek sien almal sukkel maar met die gewag totdat die lockdown tyd verby is. So dis nie net jy nie. Almal sukkel maar om geduldig te wees. Gelukkig weet ons waar om te leer. By wie? Dink jy mens kry ekstra klasse vir geduldig wees? Nee, Dommie, ons leer by God. Ek is nie dommie nie, ek is stommie. Skus, Dommie. Dit was lelik van my. Wat ek bedoel is, ons leer in die Bybel. Paasfees herinner ons aan die beste voorbeeld van geduld. Hoeso? Wat bedoel jy, Sarel? Paasfees is dan oor Jesus wat sterf en opstaan uit die dood. Die rede hoekom Jesus aan die kruis gesterf het, is omdat God so geduldig is met sy kinders wat so aanhoudend sonde doen. Hy wil ons almal red. Hy gee ons weer en weer 'n kans. Wow. Dis erger as om te wag vir gom om droog te word. Want ek weet, mense kan baie slegte goed doen. Ons hou aan en aan en aan om lelike goed te doen. En God gee ons weer en weer 'n kans. Ons noem die baie kansse wat ons by God kry, genade. Wel, ek weet net wat ons kan doen om ons geduld te oefen. Dis Paasfees. Ons kan die Paasverhaal koekies bak die week. Dit toets nogal jou geduld. Hoeso? Want jy doen al die werk Saterdag en dan moet jy wag tot Paasondag voor jy dit kan eet. Dis 'n taai toffie om te kou. Nee, dis nie toffies nie, dis koekies. Ek weet man, ek bedoel dit gaan 'n groot toets vir geduld wees. Kom ons vra ons ouers om dit saam met ons te doen. Jy sal sien, jy moet by elke stap 'n Bybelversie ook lees. Wonderlik. Dit gaan ons help om die Paasverhaal te onthou. Dankie, Sarel. Great idee. Hoor hier. Ek moet gaan. Ek dink my vliegtyg se gom is droog. Okay, Toffie. Ag, ek bedoel Tommy. Dit was nou so lekker om weer jou stem te hoor. Jy moet geduldig wees. Ai, dankie ou Sarel. Ek stem. Pas jou mooi op en laat weet my bietjie hoe julle koekies proe. Ek sal ook. Dis 'n deal. Bye. Bye.